Hierdie is 'n produksie van Lewe Lig en jy luister weer na Shaal Botha. Soos wat ek het jy gister van mekaar gesê het, is die realiteit van die lewe dat ek en jy in ons deur beweeg deur die lewe. So elke nou en dan in 'n klip in die pad gaan vasloop. Wanneer ek en jy dan vanuit ons menslike perspektief na hierdie klip kyk, dan word dit letterlik 'n berg, want ons spesialiteit is, ons maak van molshope berge. Daarteenoor is God die God wat berge kan verskuif. Hy is die een wat dit alles gemaak het. Hy is die God wat berge in molshope laat verander. Maar voordat hy die berge begin verskuif, is daar die grootste berg wat eers geskuif moet word. En dit is die berg in die hart. Kom ons dink gou terug aan gisteroggend se storie van die ou man wat die klip in die pad weggerol het en toe die beurs met goue munte onder die klip gekry het. Veronderstel nou, hierdie bejaarde man sou nou vir almal wat hy teëgekom het, vertel het van dit wat gebeur het. Hoe hy die klip in die pad weggerol het, hoe hy die beurs vol goue munte ontdek het, hoe die koning dit vir hom gegee het. Wat dink jy sou in die toekoms gebeur het as iemand 'n klip in die pad gesien het? Almal van hulle sou gestop het in die verwagting dat daar dalk net onder hierdie klip ook 'n beurs vol goue munte sou wees. Maar nadat hulle die klip weggerol het en geen geld gekry het nie, sou hulle baie gou maar ook weer besef het, maar elke klip het nou nie 'n beurs met goue munte nie, en sou hulle maar weer net die klippe gesien het as maar net nog 'n klip in die pad wat die lewe vir hulle moeilik maak. So die mense het die ou man se storie gehoor van die klip in die pad en hoe hom weggerol het en die beurs gekry het. Maar die mense het nie die motivering van die ou man raak gesien nie. Die ou man het nie na die klip gekyk en gedink moontlik is daar 'n beurs vol goue muntstukke onder die klip nie. Nee, hy het na die klip gekyk en besef die klip maak vir hom moeilikheid. En om te keer dat die klip vir ander mense ook moeilikheid maak, het hy hom uit die pad uit weggerol. Jy sien die verskil tussen hierdie ou man se kyk na die klip en ander mense se kyk na die klip het heeltemal anders gelyk. Die ou man het weggedink van sy eie ongemak, ongerief en alles wat die klip veroorsaak het. Hy hoef nie die klip weg te gerol het nie. Hy is nie betaal om dit te doen nie. Nee, hy het dit dood eenvoudig gedoen omdat hy die lewe so bietjie makliker vir ander mense wou maak. Weet jy wat is vir my baie hartseer? In ons leef deur die dag en ons vasloop in die klippe. Dan begin ons met God onderhandel. Here, ek sal hierdie klip uit die pad uitrol en ek sal hierdie ding wys, maar u moet daarom u kant nou ook bring. Ek gaan nou vir u 'n gunsie doen, nou moet u vir my ook daarom 'n guns doen. En nou moet ek vir jou sê, ek dink ek gaan nie ver verkeerd wees as ek weer hoe sê, dieselfde ingesteldheid leef ook in baie van ons harte ten opsigte van die klip uit die pad rol vir ander mense. Jy weet, ek rol nou vandag vir jou 'n klip uit die pad uit. Maar my verwagting is dat wanneer die nood nou aan my kant druk, dat jy ook vir my 'n klip uit die pad uit sal rol. Jy sien, dan verander die van harte doen in 'n doen met die verwagting dat dalk net is daar 'n beurs vol goud onder die klip. Dalk net gaan ek jou nodig kry om volgende keer vir my 'n klip uit die pad te rol. Dalk net, Here, gaan ek daarom as ek hierdie klip uit die pad vir iemand rol, so 'n paar krediete en genadepunte by U verdien. Nee, jy sien, dit is wanneer ek en jy begin verstaan dat die klippe wat ons steek om juis daar gesit is sodat ek en jy onder leiding van die Gees gemotiveer uit 'n dankbare hart vir God se oorvloedige genade net daai klein dingetjie doen. Daai plastiese sak, daai plastiese bottel, daai stompie optel, omdat ek graag God se skepping wil bewaar en die wonder en die mooi daarvan vir my nageslag wil bewaar. En dan in my doen, van die kleinste tot die grootste dinge, vanuit 'n dankbare hart, dan kom verras God my met soveel meer wat hy my mee wil seën. Want jy sien, elke dingetjie wat ek doen, is saad wat ek in die grond sit. En die enigste saad wat regtig saak maak, is liefdesaad. En dis die saad
wat ons in God se voorraad skuur in die hart kry. En daardie saad gee sonder dat die linkerhand van die regterhand se gee weet. Daardie hand deel uit soos wat die Gees wys waar daar gegee moet word. Daardie hand praat nie net nie, hy doen. En in die doen van dit wat God wil, seën God ons met 'n liefdesoes wat net absoluut onbeskryflik wonderlik is. Want dan begin my lewe saak maak. Want in die dankbare doen, van die kleinste tot die grootste dinge, begin my lewe al hoe meer sin kry. Kom ons kyk vandag na elke klip deur God se oë en rol hom uit die pad. Uit dankbaarheid vir wat God gedoen het en om die lewe bietjie makliker vir ander mense te maak. Die Here seën vir jou.